Handelinge 17 verse 22 tot 24. Paulus praat met die mense daar in die arena en vertel hulle van die God wat hulle mis. Hulle het tempels vir al die gode. Hulle aanbid al wat 'n god is. Maar hulle het ook 'n beeld of 'n standbeeld vir die onbekende God. En Paulus kom om die God aan hulle bekend te maak, die Skepper God aan hulle bekend te maak. Maar hoor net hierdie mooi gedeelte in vers 27. God het hulle gemaak om hom te soek. Ons almal, alle mense is gemaak om God te soek. Al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind, in die donker rondtas om te soek na God. Maar ons almal soek na God. Hy is nie ver van enige een van ons af nie. Hy's altyd naby. Hy klop aan die deur van elke hart. Want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Ons almal bestaan want God maak dit moontlik. God is ons Here. Ons weet dat alle mense hom soek. Daarom is dit nie moeilik om Jesus bekend te maak in die wêreld nie. Daarom is dit nie moeilik vir mense om hom te ontdek nie. Want daar's 'n begeerte by elke mens om by sy Skepper uit te kom. Kom ons verkondig Jesus aan elke mens om ons.